Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oor denking tyd saam. Dis 'n voorreg om saam met jou te wees. Nou, ons het gepraat oor die eindtyd en eindtydtekens en baie interessante 3 weke se preke. Dis alles aanlyn beskikbaar as jy dit nie gehoor het nie. Gaan luister gerus. Groot kommentaar, baie goed ontlok. Maar ons is eintlik besig, ek is eintlik besig om te praat oor hoe om 'n volgeling van Jesus te wees. Vir my baie belangriker, is vir my, kan ek sê, groter nuus as eindtyd stories. Maar, kom ons praat daaroor. Ek het gepraat by ons 301 klas oor die beginsel van verlaat, verbind en eenheid. En ek het sê, Jesus gebruik huweliks taal om sy talmid-rabbi verhouding met die Vader te beskryf. Daai taal kom uit Genesis uit en ek gaan dit gou vir jou lees. Genesis 2:24 sê, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en hom aan sy vrou verbind en hulle sal een vlees word. Nou, hierdie selfde taal gebruik Jesus later in die Nuwe Testament as hy iets beskryf van hoe met 'n talmid hom volg. Verlaat die dinge wat vir jou belangrik is, verlaat jou ou wee, verlaat jou sonde, verlaat jou hoop op redding van ander goed en status en mense, jou sekuriteit, verlaat, verbind jou aan Jesus, verbind jou aan die kruis, verbind jou aan die bloed, verbind jou aan die waarheid, verbind jou aan Christus en word een met die kerk van die, word een liggaam met Jesus, een roeping met Jesus, word een met Christus. So ons gaan hierdie week bietjie kyk na hierdie 3 beginsels. Van 'n volgeling van Jesus, verlaat die ou wêreld, verbind hom met Christus. Daai verbintenis groei tot 'n eenheid waar Christus deur jou leef. Nie meer jy wat leef nie, maar Christus wat deur jou leef. Wil jy nie daai woorde aanleer? Verlaat, verbind, een. Verlaat, dink wat moet jy verlaat, verbind, hoe kan ek my meer verbind aan Jesus? Hoe sal my lewe lyk in eenheid? Ek nooi jou om in hierdie verhouding met Jesus in te stap. Volg hom, verlaat jou ou wee, verbind jou tot Jesus en word een met die krag en die eenheid en die heerlikheid wat Jesus vir ons het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie mooi prentjie. Net soos in die huwelik, 'n vader of 'n man, sy vader en moeder verlaat, met homself, met sy vrou verbind, en hulle twee word een, en het 'n nuwe dinamika, en 'n nuwe krag, 'n nuwe familie, gesinbande. Here, net so roep U ons om te verlaat ons ou wee, onsself te verbind met U en een te word met die heerlikheid in die kerk van die Here Jesus Christus. Here, ons wil dit doen, want dit is die mooiste plek om te wees, deel van die heerlikheid. Dis die mooiste plek om te wees, deel van die eenheid. Dis die mooiste plek om te wees as bruid van Christus, vol heerlikheid en lig en vrede en rus. En dankie daarvoor, Here. Ons doen dit, ons leer dit, ons volg dit in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.